Here het ons anders aan mekaar geweef. Ek meen as jy net kyk na daai kunswerk van daai perd waar die mom goggles hierdie meesterstuk gesien het, nee, amper soos 'n Picasso of 'n Michelangelo whatever. En dan sien jy die pa, hierdie pers en rooi gedoente wat met waterverf geverf is wat so vier pote het, nee. Dit is net 'n ma kyk anders, 'n ma kyk met haar hart. En dit laat my net weer eens besef dat 'n ma se liefde is so kosbaar. 'n ma se liefde is so sy liefhet met haar hart nie, sy ma net met haar hart nie, maar 'n ma se liefde is vir ons 'n voorsmaakie van die liefde van God. Net so klein stukkie, nê? God se liefde is veel groter, maar dit gee ons so klein bietjie van wat ma wees en God wees en liefde. Dit bring dit net so bietjie meer in perspektief. So kom ons gaan terug na die hart toe. Nou die hart is 'n lewensnoodsaaklike deel van ons menswees. En hierdie geld nie net vir ma's nie, hierdie geld vir elkeen van ons, vir pa's, vir ma's, vir oumas, vir kinders, vir ons almal. En as ons net na 'n paar skrifte gaan kyk, die woord sê ons moet op die Here vertrou met ons hele hart, Spreuke 3:5. Ons moet rein van hart wees, Matteus 5:8. Ons harte moet skoon wees, Psalm 51:10. Dat ons die Vader moet lief hê met ons hele hart, Matteus 22:37, en dat die hart is waar ons skatte is. Daai is vir my 'n kosbare een, nê. Matteus 6:21. Die Here moet soek, ons moet die Here soek met ons hele hart, dan sal ons hom vind. Jeremia 29:13. En dat die Here ons harte beskerm met sy vrede. En dat harte wys wat in ons menswees aangaan. Spreuke 27:19. So en hierdie is net so klein handjie vol van skrifte oor die hart en die hart is regtig regtig belangrik. So wat gaan in jou hart aan? Check jy jou hart? As die Here vandag na ons harte kyk, nê, wat gaan hy sien? Want vir God is die hart van kardinale belang. Spreuke 4:23 lees so. Bo alles, wees versigtig met wat in jou hart aangaan. Wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Nou wow, ek weet nie van julle nie, maar daai is groot. Die woord sê duidelik hierso, wees versigtig. Pas op. Neem hierdie baie, baie ernstig op, want bo alles, wees versigtig met jou hart. So, die toestand van jou hart bepaal alles van ons menswees. Dit wat in jou hart aangaan, bepaal jou menswees, bepaal jou doen en later, bepaal jou uitkyk op die lewe, jou drome wat jy het, jou roeping wat jy het, jou verhoudings met mense, jou verhouding met God. Maar bo dit alles, buiten dat dit ons rigting bepaal hoe God, dit bepaal hoe God ons sien. Jou hart is wat God sien as hy na jou kyk. 1 Samuel 16:7 lees so. Maar die Here het vir Samuel gesê, moenie volgens voorkoms of grootte of liggaamsbou oordeel nie, want ek het hom nie gekies nie. Die Here neem nie besluite soos mense nie. Mense oordeel volgens hulle uiterlike voorkoms, maar die Here kyk na die binnekant. Die Here kyk na ons binnekant. Dit wat in ons harte aangaan is vir God werklik waar belangrik. Dit help ons om dinge van die lewe reg te doen, om die lewe reg te doen, maar dit is ook waarna God kyk as hy na ons kyk. So wat in ons harte aangaan, impakteer God. Nou, dis 'n groot ding, dit klink amper asof dit nie moontlik kan wees nie, maar dit wat in ons harte aangaan, dit impakteer God. Dit wat, dit raak hom, wanneer hy na my en jou kyk, as hy na ons harte kyk. Dit raak hom, dit verander die manier waarna ek en jy na ons eie harte moet kyk vandag. En altyd, nie net vandag nie. Want ons harte is van kardinale belang. Jou hart impakteer God. As vandag, as God hier sou instap vandag, en hy kyk in jou hart in, gaan dit hom behaag?
gaan hy glimlag oor wat hy sien, gaan dit hom eer, dit wat hier binnen in jou aangaan? Of gaan jy dalk sê, Here, gee my net 'n dag, ek het net 'n paar dinge wat ek moet uitsorteer, ek moet vir 'n paar mense sê, ek sê, maar ek moet net so 'n bietjie my weer bietjie verander. Die Here neem nie besluite soos mense nie, sê 1 Samuel. Die Here sien nie soos ons mense nie. God kyk daar waar niemand anders sien nie. God kyk daar in die diepste wese van jou. Daar waar jy dinge dalk nog in die geheim doen. Daar waar jy dalk sê, tjoh, niemand sien my as ek hier is nie, is eintlik ok. Weet, as jy jou foon wegdraai, as iemand instap, jy weet, daai dinge, wat gaan aan in jou hart, as die Here vandag na jou hart sal kyk? God is ons goeie Vader, hy is ons God van genade, maar hy is die God wat regverdig is ook. So God meen besigheid, as hy na ons hart te kyk. Hy kyk, die God van die dieptes, kyk daar, waar niemand sien nie. Want dit is vir hom belangrik. Wat is die toestand van jou hart? Dat het kan dalk iets wees soos hierdie, nie? Spreuke 21 vers 19 sê, om in 'n woestyn te woon is beter as by 'n vrou wat gedurig kuif en ergernis is, nie? So, oké, okay, Here, in watse woestyn kan ek hom gaan aflaai? Of is daar 'n spesifieke ene? Jy weet, jou gedagtes in jou hart kan dalk daar wees vandag. En dan, kom ons wees eerlik, maas, kom ons wees eerlik. Partymal wil jy hom en die kinders in die woestyn gaan aflaai, nee? Dit is rof, dit is hard om maar te wees. Dit is nie elke dag makkelijk nie. Maar wat dink die Here van ons as ons sulke gebede bid? As hy rarig weet, as het, ek weet nie, ek wil nie die Here wees nie, maar ek kan amper dink, hy staan vir jou met sulke groot oë en kyk, dat jy begin sweet in jou broek bewe, en jy besluit, oef, hoe gaan ek my voet uit my mond uit sukkel met hierdie een? Jy weet, die toestand van jou hart is belangrik. Dit is baie ernstig. En hier is 'n probleem, julle. Dit is 'n probleem, want ons harte is bedrieglik. Niemand van ons wat hier sit, niemand in die wêreld, sy harte is reg, as dit kom by die standaarde van God nie. Hoor weer wat ek sê? Niemand, ek insluit, niemand van ons sy harte is reg nie. Ons allemaal kom kort van die glorie van God. So pas op, moenie jouself flous nie. Moenie sê, ag, dit is nie so erg nie. Ag, dit is nie so erg soos wat so en so gedoen het nie. Ag, dit ek affekteer niemand fisies as ek hier so sit nie. Hey, wat in jou hart aangaan, is belangrik vir God. Jeremia 17 vers 9 en 10 sê, die mens se hart is deur en deur bedrieglik en boos. Wie weet regtig hoe sleg dit is? Maar ek weet, ek, die Here, deursoek mense se harte en geheime motiewe, en ek gee aan almal wat hulle toekom volgens wat hulle gedoen het. Ek weet nie van julle nie, maar daai is harde woorde. Dis rof. As 'n mens werklik waar daaraan gaan dink, ons allemaal dink nie daaraan dat ons hart is bedrieglik nie. Ons dink, ag, ons is okay, ons het genade, ons kan aangaan met hierdie ding. Hoor wat sê die Here, en ek gee aan allemaal wat hulle toekom. Jou hart is hoe God jou sien. Punt. Wat in jou hart aangaan, impakteer God. God deursoek ons hart, hy deursoek ons geheime, hy deursoek ons motiewe. Niks in hierdie uitspansel van God is 'n geheim vir hom nie. God weet. So, wat kom jou toe? God luister en God antwoord en God gee vir jou volgens jou hartstoestand. Jy sit dalk hier en jy het reg begin
Jy het 'n goeie start gehad, jy was op die regte pad, jy was vol stroom in die regte rigting op pad. En ergens langs die pad het die lewe gebeur. En nou hardloop jy in die verkeerde rigting. So jy sit hier en jy wonder, hoe kan ek bid? As ek in die verkeerde rigting gehardloop het, hoe kan ek bid? Wanneer alles in my lewe weerspieël van al my mislukkings, al my flops, al my flaters, oral waar ek voel ek sak en ek kom nie reg nie, al jou besluite, jou dwaasheid, jou hardkoppigheid. As my foute soos voorblad nuus voel, Here, hoe kom ek en ek bid vir jou? As ek in die verkeerde rigting gegaan het, Here, hoe kom ek weer op die regte pad? So ek wil vir julle 'n storie vertel van Roy Regals. Of Wrong Way Roy Regals, want dit is hoe hy toe nou op die ou einde bekend gestaan het, nee. Nou Roy Regals was 'n senter voetbalspeler vir die California Universiteit wat die Golden Bears was. En eenmaal 'n jaar op die 1 Januarie het hulle die Rose Bowl. Nou die Rose Bowl is die grootste voetbalbijeenkomst van universiteite in Amerika elke jaar. So dis op die 1 Januarie, unless dit op 'n Sondag val, dan skuif hulle dit na die 2 Januarie toe. So hierdie wedstryd, okay, julle het hierdie is voetbal, nee, so hier is dalk 'n paar Engelse woorde in, so verskoon net asseblief vir 'n oomblikie, nee. So hierdie game was tussen die Golden Bears en die Yellow Jackets wat Georgia Tech se span was. So halfpad deur die tweede kwart tel Roy die bal op uit 'n fumble van die Yellow Jackets se stampie. Ek gaan net nicknames gebruik want hulle het baie name, okay? 30 yards van die Yellow Jackets se end zone af. Julle en hierdie Roy hardloop. Hy hardloop en hy sny 'n lyn en hy maak net, hy spaander net en die skare gaan mal. 69 yards hardloop hierdie ou in die verkeerde rigting. En hy kom dit nie agter nie. Hy kom dit nie agter nie. 3 yards voor die lyn tackle sy spanmaat Benny hom. En hulle val neer maar in die skaffel en die Yellow Jackets wen die bal en hulle gaan skoor toe. Julle Roy was verpletterd. Halftyd hardloop in die kleedkamers in, hy gaan kruip weg agter die lokkers. Hy het selfs gedagtes gehad dat hy sy eie lewe wil neem. Dit was vir hom groot. Coach Nips kom in en hy roep die starting line-up uit vir die tweede helfte van die game. Hulle speel 4 kwartes, vir die eerste 2 kwartes is verby. So die starting line-up van die tweede helfte en hy roep uit Roy se naam. Roy stotterin sê vir hierdie coach, "Coach, ek kan nie op hierdie veld uitdraf nie. Ek het coach gereineer, ek het myself gereineer, ek het hierdie universiteit gereineer. Ek kan nie uitdraf op hierdie veld en die mense weer in die oë kyk nie." En die coach sê vir hom, "Roy, jy is 'n baie belangrike deel van hierdie span. Ons het jou nodig. Jou span het jou nodig. Staan op en draf uit. Hierdie game is net halfpad oor." En julle, die besef slaan vir Roy dat sy coach glo in hom. Sy coach glo in hom en hy tel homself op en hy speel die beste game van sy lewe in daai tweede helfte. Besef ek en jy vandag hier, jou coach ken jou. Hy weet wat in jou lê. Hy sê vir jou, kom al het jy in die verkeerde rigting gehardloop. Kom. Kom al is jy kwaad. Kom al voel dit as jy hierso sit as ma, as pa, as ouers, as vriende, as kinders, al voel dit jy die verkeerde rigting ingeslaan. En jy het 'n ver end 69 jaar gehardloop met hom. Al voel jy so, die Here sê kom terug. Jy is deel van hierdie span. Want om, kom ons face dit maas. Om kinders groot te maak is rof. Baie van ons voel hierso. Ons maak dit nie. Ons het dit nie. Ons het nie wat dit vat nie. Ons
misluk om kinders groot te maak, om 'n huishouding te handhaaf, om 'n ma te wees, om 'n vrou te wees, om 'n kollega dalk te wees, net om mens te kan wees. It takes some. En baie keer val ons en ons hardloop dan in die verkeerde rigting in. Paas, besigheidseienaars, weet jou rigting is dalk so verkeerd, jy sit dalk hier vandag en jy voel dat geen, buiten die Bybel, nie even 'n GPS gaan jou op die regte pad kan kry nie. Jy voel dalk so vandag. Jy sit hier en jy is dalk te skaam, of te trots, om te sê, Here, ek het nie hierdie ding nie. Ek maak het nie. Ek kry het nie reg nie. Ek kom net nie voor nie. Ek kry het nie reg nie, Here. Ek kry my besigheid reg getrek nie. My kinders kom nie in lyn nie. My huishouding val uit, my huwelik val uit mekaar uit, Here. Ek kom nie reg nie. Ek kry nie my gewoontes afgeskit nie, Here. Ek het al hoeveel keer besluit, ek wil, en dan trek die lewe 'n bietjie hard, dan soos maar terug waar ons was. Die Here sê, bid, al sukkel jy. Kom na my toe met jou hele hart en bid. En jy kan hier sit vandag en jy sê, Here, kom. Kom en wys my weer die regte pad. Wys my wat is die regte rigting. Here, kom wees my waarheid en my weg. Want doen jy, begin jy weer bid, gaan die Here aan jou hart werk. Hy gaan. Nie net gaan hy jou bemoedig nie, maar hy gaan jou leer om Here, wat se woestyn? Nee, jy gaan nie sê, Here, ek wil in die woestyn gaan afwaan nie. Jy gaan sê, Here, die woestyn is bietjie ver en is bietjie warm daar. En ek sê regtig lus om na uit te ry soontoe, nie, Here, ek sukkel. Here, leer my om in vrede saam te leef. Jy weet die Here kom en hy draai jou hart en jou gemoed en jou uitkyk op die lewe, draai hy om met sy groot genade. Jou coach weet wat in jou lê, in elke een van ons. Laat hom toe, om soos 'n goeie ma as haar kind geval het, nie, jou af te stof, en partykeer as hy kinderstout was, stof jy ekstra hard af, nie, en jy... Hulle moet netjies like voor hulle uitgaan nie, so laat toe, dat die Here jou afstof. Laat hy jou afstof, hy soek jou op sy veld. Jy is deel van sy span. Hy sê jou wys wat die regte rigting, hy glo in jou. Jou coach glo in jou. Jesus glo in jou. Petrus was een van die ouens, nie. Hy het vol stoom in die regte rigting gehardloop, vol stoom. Hy was vuur en vlam vir Jesus. Sy woorde het geklink, ek gaan net verwys daarna na Matteus 26, sy woorde het geklink soos, al laat almal u in die steek, ek sal het nooit doen nie. Hy het ook gesê, al moet ek saam met u sterf, ek sal het beslis nooit doen nie, ek sal u nie verraai nie. En wat het gebeur? Toe, bietjie verder af in Matteus 26, sy woorde. Toe begin hy vloek en hy sweer, ek ken die man nie. En die haan het gekraai. En hy het buiten toe gegaan en hy het bitterlik gehuil. Hoeveel mal was ek en jy nie al daar nie, waar ons vuur en vlam in die regte rigting gehardloop het, waar ons so positief was, waar ons soveel mense gehad het, wat vir ons gebid het, ons het ons sokkies opgetrek, nou het ons hierdie in ons draf uit op die veld. Die verkeerde jy nie al vir iemand gesê, ek sal dit nooit aan jou doen nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek het jou. Die verkeerde jy jouself nie al beloof, wat jy gaan ophou, met daai ding wat jy weet, wat die Here al lank al vir jou gesê het. En dan tel ons die story verder op van Petrus hier langs die meer van Tiberias, in Johannes 21, waar Jesus hom vra, het jy my lief, Petrus? Het jy my lief? En Petrus het hartseer geword, toe die Here om die derde keer gevra het, het jy my lief? Het Jesus sy rug op Petrus gedraai, toe hy in die verkeerde rigting gehardloop het?
Absoluut nie. Absoluut nie. Onthou net een ding, Jesus het hom nog steeds lief gehad. Onthou, hulle het saam gesels, hulle het saam gewandel, hulle het saam geëet, hulle het saam woord bedien en mense bedien en al sulke dinge, nê? En die Here het 'n pad met hom gestap, menigte myle saam met hom gewandel te voet, saam met al sy disippels. Maar hierdie vang my. Hierdie is vir my die grootste ding. Al die pad wat die Here so saam met hom gewandel het. Al die pad, van die begin af, het hy Petrus lief gehad. Al het hy geweet, wat Petrus gaan doen. Niks is 'n geheim vir God nie. God sy rug gedraai op hom, inteendeel nie. Hy het hom weer op die veld geroep, hy het gevra hom 3 maal gevra, as jy lief vir my, kom kyk na my skape, kom voer my skape, kom sien om na my skape. Hy het hom terug op die veld geroep, hy is deel van sy span. Die oomblik toe Petrus geroep was, Jesus het hom gesê, kom volg my. Wees vir my 'n visser van mense. Het Jesus al geweet wat Petrus gaan doen. Maar wat doen die Here? Hy stap 'n pad saam met ons. Hy stap 'n pad saam met ons. En ek en jy moet die postuur van Petrus kan inneem. Ek en jy moet kan besef, ons is sondig. Ons harte is swaar en donker en bedrieglik. Ek en jy moet tot die punt kom en besef, dis net die Here se genade. God draai nie sy rug op jou nie. Hy draai nie sy rug op jou nie, hy draai nie sy rug op my nie, hy glo in ons. So Jesus se disippels was nie gekende mense nie, hulle was nie hoogs geleerde mense nie, hulle was nie hoogs geplaaste mense nie. Hulle was hierdie mense wat down and out was, nê? Dis mense wat stoeie van die lewe gestoei het. Dis mense wat nog met die vlees stoei, dis mense wat dit nie elke dag reg gekry het nie. Dis mense wat nie reg was volgens die samelewing dat hulle sou bestempel as reg nie. Nou, ek weet nie van julle nie, maar daai is ek en jy. Ek en jy stoei die stoeie van die vlees. Ek en jy het dit nie reg elke dag nie. Ek en jy is net die disippels van die Here. Nou, wat doen die Here? Hy kom kies ons in ons stoeie. Hy kom roep ons om hom te volg, al het ons dit nog nie reg gekry nie. Al wonder ons nog, hoe lyk die pad van môre? Here, hoe kom ek deur hierdie? Ek sukkel met hierdie. Die Here sê, kom volg my. In ons stoeie roep hy ons, want hy glo in ons. En hy is bereid om die pad saam met ons te wandel. Deur die stof, ek meen die disippels het te voet oral geloop waar hulle was, nê? Was harde tye, was moeilike paaie. Stap jy dalk paaie hierso wat vir jou taaf is? Waar alles vol stof is en nie net jou voete nie, waar jy sweet afveen is naderhand modderstrepe en snotstrepe en huilstrepe en traanstrepe. Maar soveel van julle was al daar. Here, wil jy partykeer jou eie spoeg vat om jou oë af te vee, soos wat daai pa in daai gesig wou afgevee het. Die lewe is hard, ouens. Die lewe is kliphard. Maar wat in ons harte aangaan, is baie, baie belangrik. Baie belangrik. Die Here glo in ons soos wat ek en my kinders glo. Soos wat elke ma en pa hier en hulle kinders glo, glo die Here in ons. En hy doen dit heel hartig. Die Here doen niks half nie. Die Here lewe voluit. Lief voluit, hê genade voluit. Daar's geen perk, niks van die Here is halfpad nie. Is jy heel hartig soekend na God? Jeremia 29 vers 12 en 13 sê, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid en ek sal na julle luister. En julle sal my soek en my vind as julle na my vra met julle hele hart. Jou hele hart. Die Here soek nie net 'n stukkie nie. Hy soek dit nie net nou en dan nie.
Hy soek alles van jou. Hy soek jou hele hart. Vra met jou hele hart. Glo met jou hele hart. Glo dat dit wat jy gevra die Here gaan doen met alles in jou. Doen jy dit? Of gaan jy na so 2 dae terug en sê, Jene Here, ek wonder of jy al hierna gekyk het. Here, ek kan nie meer wag nie. So jy maak jou eie planne. Hoeveel van ons maak eie planne en kom dit terug om ons te byt? Ons sê dokter Phil altyd, how's that been working for you? Nee? Dis tyd dat ons die Here heel hartig soek, heel hartig na hom vra, heel hartig weer tot hom bid. Om jou lewe te verander, moet jy jou vlak van glo opvat, jy moet heel hartig boots en al aan die Here kan oorgee. Om jou lewe te verander, moet jy jou hoor verander en jy moet jou doen verander. Want jou hoor, as dit jou doen word, verander jou hoor jou rigting. Roy het gehardloop, hy het volstem gehardloop en die skare het mal gegaan. Maar hy het nie gehoor wat hulle gesê het nie. Hoeveel keer het ek en jy nie al gehardloop of in 'n ding ingegaan of deur 'n stoei gegaan en dan bid mense vir ons nie. Dan gee hulle vir ons woord, hulle bemoedig ons, hulle ons ondersteun ons, hulle is saam met ons daar die hele pad. Maar ons hoor nie. Ons verander nie ons rigting nie. Hoor God met jou hele hart. Hoor wat sê sy woord vir jou. Sodat jou hoor jou doen kan word. Jakobus 1 vers 22. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit nie net aanhoor nie, dan bedrieg jylle jyself. As jy reg hoor en dan doen, dan verander jou rigting. Maar jy moet dit doen met jou hele hart. Gee jou hartig aan God oor. Met alles in jou. Elke stukkie van jou wese, van ma wees, van kind wees, van pa wees, besigheidseienaar wees, selfs net 'n vriend wees van iemand die. Moenie opgee nie, want God gee nie op jou nie, al het jy in die verkeerde rigting gehardloop. God glo in jou. En ons moet hier vandag besef, elke een van ons, is twee, elke een van ons, sy harte is nie reg volgens God nie, maar niks keer jou om vandag te besluit, Here, kom wys my net weer, kom maak my hart net weer oop vir U, dat ek kan hoor wat U sê nie, Here. En oorgee is nie opgee nie. Was 'n groot verskil. Party van julle sit hier so dalk in sak en as en jy dalk opgegee. Moenie. Moenie opgee nie. Gee dit oor aan die Here. En as ek dink aan oorgee, maar dis my prentjie nê, dan dink ek aan hierdie Olimpiese swembad wat hier lê, 5 meter diep. Julle daar's 2.5 miljoen liter water en jy staan daar op daai derde platform, dis 10 meter hoog. Dit is 10 meter hoog. Dit is soos 3 verdiepings hoog nê. En jy staan daar op die rand van daai platform en jy val net so terug in die lewende water in en jy sê, Here, U het my. Want ek het my nie meer nie. U het my. Dis oorgee. Opgee is om daar bo te gaan staan en af te kyk op al jou drome en probleme en dinge, en net daar te gaan sit, en niks te doen nie. Gee eerder oor. Val terug in die hand van die Here in, want hy het jou. Hy het jou. Maar dan sit jy daar bo dalk, en jy het nie die guts of die geloof of die vrymoedigheid of wat ook al jy nodig het om daar te val in die Here se genade. En jy sit daar en jy dink, ek kan nie, want wat as?
wat as ek soos 'n piesang lyk? Wat as ek 'n flop maak? Wat as ek 'n fout begaan? Wat as my flater voorblad nie skot soos wrong way regals in Here? Wat as ek op bo? Wat as ek afspring en ek val in 1000 stukke en niemand staan my op te tel nie? Ai, julle. Moenie daai persoon wees nie. Moenie uitmis op wat die Here vir jou beplan het nie. 'n Toekoms vol hoop. So hoe doen ons dit? Hoe kom jy van amper opgee na oorgee toe na die Here toe? Die Here sê, kom na my toe. Kom na my toe. Wees braaf genoeg om oor te gee. Kom na my toe met jou moeg. Kom na my toe met jou oorlaai. Kom na my toe met jou verkeerde rigtings, jou flops, jou failures, jou verpletterde hart, jou mislukte drome. Kom na my toe, sê die Here. Moenie dat jou teleurstellings 'n einde bring aan jou soeke na God nie. Soek hom met jou hele hart. Roep hom aan met jou hele hart. Gee oor jou hele hart aan die Here. God se hart is volkome by jou. 100%. Gee hom die eer en respek wat hom toekom deur dieselfde vir hom te gee. Here, hier is ek. Ek wil jou uitnooi. Wees braaf. Kom ons maak ons oë toe. Kom ons staan op die rand van daai swembad en ons val terug in die Here se genade en sluit julle oë. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons vandag hier by U voete kan sit, Vader, en ons kan ons harte weer vir U gee. Ons kan ons harte weer 'n altaar maak vir U, Here. Here, help ons hier vandag om 'n einde aan onsself te vind, Here. Self neer te lê en die postuur van Petrus in te neem. Maak oop jou hart hier voor die Here vandag. Kry die besef dat jou hart is nie reg nie, maar die genade van God. Kry die besef dat jou hart is bedrieglik. Sy genade is groot, Here. Bring jou hart. Bring jou sonde, bring jou geheime, bring jou motiewe, bring jou sukkel, bring jou seer. En lê dit voor die Here neer en sê, Here, kom draai my rigting weer om. Here, kom stuur my weer op U pad. Here, kom sê vir my net weer, kom fluister, kom bemoedig my, Here, dat U in my glo, want U doen. Ek weet U doen. U woord sê so. Here, help my om my hoor op te skerp, dat ek kan hoor wat U sê. Dat my hoor kan verander en my doen. En dat my hart, as ek dit bloot lê voor U, Here, dat U kan glimlag. Here, kom maak ons nuut. Kom maak ons skoon. Here, en kom help ons glo. Want die woord sê, soos wat ons glo, so sal dit vir ons gebeur. Matteus 9. Kom ons vat 'n oomblik, Here. Kom ons vat net so 'n klein oomblikie en lê dit wat jou hart so swaar gemaak het. Hier voor die Here neer vanoggend.
Here, dankie dat U liefde vir ons groter is as enige gat waarin ons is. Enige twyfel wat ons het. Enige stoeie wat ons stoei. U liefde is groter. U genade is dieper. Dieper as die diepste wonde wat ons in ons harte rondra. So Here, kom in. Kom in hierdie wonde van ons harte in, Here, en kom genees vandag. Dat ons weer met ons hele hart na U toe kan kom. Dankie Vader dat ons nie hierdie wedstryd alleen hoef te speel nie. Hier is ons kouch en ons te span om ons. Lewe is te hard om het alleen te doen. Here, ons hak by mekaar in. Dankie Vader vir mense om ons. Mense wat ons kan dra, mense wat vir ons kan bid, mense wat saam met ons kan staan. Maar bo dit alles, Here, Here, dankie dat U genade groter is as my donker hart. Here, ons is sondig, vergewe ons. Vergewe ons, Here. Here, dankie dat U ons so lief het, dat U ons nie net so los nie. Dat U genade oor ons spoel en die liefde oor ons spoel, dat kom ons dit verander. Dit verander ons mens wees, Here. Here, laat toe. Laat, Here, ek vra dat ons hier sit vandag en ons sal laat toelaat dat U inkom en wie ons rigtingwyser word. Wie ons coach word, Here. Want U glo in ons. En ek dank U daarvoor, Here. U hou nooit op in ons glo nie. Aan U liefde is daar nie 'n einde nie. Aan U genade is daar geen einde nie. En ek dank U uit my hart uit daarvoor vandag, Here. In Jesus se naam. En ons almal sê saam. Amen.